Okay, dis een van my favorites, né? Ek dink in 2019 het ek vir Toekoms release as 'n single. En ek het nooit geweet dat die koortjie gaan dit doen aan julle wat vanaand hier is. Julle is spesiaal, nee. Jy het nie vir niks gekom nie. Sê vir jou vriend dat jy nie vir niks gekom nie. En nou dat jy hier is, gaan jy gewoon jou vinnig jou laaste sny daar. Amen. Sê vir jy dat jou die Heere het jou toekoms aan sy hande. Die Heere het jou lewe aan sy hande. Dis my favorite part. Waarom? Wat ook waarom? Namibia, waarom? Moet jylle jylle bekommer oor die dag en die tyd van morgen?
paarde staan, staan hy kant toe. Staan hy kant toe. As jylle gereed, manne. Nou, ons hou vinnig in stryf, heren. 1, 2, 1, 2, 1.